Dit is my groot voorreg vandag hier by die Gerardstraat campus van Academia om my vriend en collega professor Johan Bekes te verwelkom. Johan, iemand wat doktersgraad in die filosofie het en ook 'n doktersgraad in die teologie. Die besonderse boek wat hier tussen ons staan by die kers, die middeleeuwse filosofieboek, 1700 bladsye, 2 volumes. Johan, baie welkom in die eerste plek hier by Academia, maar tweedens ook, kan jy vir ons 'n bietjie vertel oor die ontstaansgeskiedenis van hierdie boek? Pieter, ja, baie dankie vir die onderhoud. Die boek was nogal 'n storie, in die sin dat het uiteindelik baie meer omvangryk was, as wat ek voorsien het of beplan het. Ek het altyd aangeneem dat ek 'n vakkundige bydra in terme van 'n boekpublikasie sou wou maak, tot middeleeuwse filosofie as 'n filosofiese dissipline, naas geakkrediteerde artikels en boekhoofstukke byvoorbeeld, en het altyd aangeneem dat het 'n monografie sou wees, waarskynlik oor 'n obskure scholasticus wat ek Foucaultiaans gaan oopgrawe uit die donker hoeke van die ideegeskiedenis. Maar soos wat ek in die dissipline ontwikkel het oor die afgelope 2 dekades, het die indruk, die moontlikheid van 'n induidingswerk al skerper posgevat. Nou, induidingswerke deur enkel skrywers is betreklik skaars in die dissipline. Redaksiewerke waaraan 'n aantal medewerkers onder leiding van 'n redakteur werk, en natuurlik bloemlesings waar passasies gekommentarieer word deur 'n redakteur, is meer algemeen. Maar inleidingswerke is betreklik skaars in terme van enkelskrywer aanbod. En ek het in 2005 reeds besluit om my daartoe te verbind. En al die werk wat ek sedert 2005 gedoen het, het op die een of ander wyse tog maar aangehaak by hierdie beoogde projek. Teen 2016 was die manuskrip al gevorder, maar in Engels. Want ek het oorwegend in Engels gepubliseer en uitsluitlik in Engels klas gegee, en was daarom oortuig dat die inleidingswerk wat ek beoog 'n Engelse werk sou wees. Maar toe het ek in 2016 besluit om die werk wel in Afrikaans aan te doen. Ja, ek gaan vir jou nou 'n baie spesifiek vraag oor die Afrikaanse keuse, wat my natuurlik na in die hart lê, omdat ek ook al gewerk het in die hele tradisie van Afrikaanse filosofie. Maar net voor ons by daai vraag kom, wil ek nou net seker maak, met ander woorde, jy het, dis 'n boek met 'n 15, 16 jaar geskiedenis wat ons hiervan praat, wat jy byna encyklopedies by mekaar gemaak het, al die besondere figure, ons gaan nou daaroor praat, maar jy het ook 'n goeie voorwoord geskryf, en daar is ook 'n bepaalde interpretasie agter die werk, maar eintlik staan dit baie sterk as, ek wil dit in my eie woorde so noem, 'n encyklopediese werk. Maar ons gaan nou daarby uitkom. Maar as jy miskien net iets kan sê oor die 15, 16 jaar en hoe die boek by mekaar gekom het, net bloot uit 'n menslike oogpunt, as 'n skrywer, as 'n denker, as iemand wat so groot projek aangepak het. Kyk, ek het aanvanklik nie gedink dit gaan so omvangryk wees nie. Maar dit is soos met enige verslawing, word obsessief. Ja. En jy kan uiteindelik nie stop nie, jy kan uiteindelik nie genoeg insluit nie. So, hoe wydgaande ek ook al in die dissipline gepubliseer het, alles moes uiteindelik vir my terugvertaal kon word na die boek toe. Maar weer eens, ek het aangeneem dat het 'n Engelse werk sou wees, en die vertrekpunte en die trant en die stemming van die boek was daarom aanvanklik anders as wat het was na 2016, toe ek my wel verbind het om die boek in Afrikaans te skryf. Goed, dit bring ons dan by die belangrike vraag, hoekom Afrikaans, en hoe het jy jouself binnen die taal thuis gevoel om hierdie enorme projek nou by Academia te publiseer in die jaar 2020? Wel, ek het nie, ek was nie so thuis met die taal in terme van vaktaal in 'n Latynse taalomgewing nie, maar om jou vraag te antwoord, dit was eintlik jou eie boek, toevallig of dalk nie so toevallig nie, oor Afrikaanse filosofie, wat in 2016 verskyn het, wat my tog weer laat dink het oor
of die werk wel in Engels moest verskyn. Nou, die boek Afrikaanse filosofie, perspectieven en dialoog wat jy destijds gepubliceerd het, was opvallend vir my juist in termen van dit wat nie daar staan nie, of wat nie daar voorkom nie. Jou gesprekke met die medegangers wat in Afrikaans filosofie beoefen het, dui daarop dat selfs analytiese filosofie een behoorlijke vakregister in Afrikaans het. Selfs analytiese filosofie met daar die uitdrukkelijke Cambridge, Oxford achtergrond, het een grondige register in Afrikaans. Met vakregister of register bedoel ik dat dit moontlik is om die vak gespecialiseerd te doseer, ook op gevorderde nagraadse vlak, dat het moontlik is om bijvoorbeeld proefskrifbegeleiding te doen in Afrikaans, en dan natuurlijk publikasie uitsette te lever wat conformeer aan die hoogste standaarde vir internationale navorsing. Maar die een leemte in jou boek, nie dat het jou skuld is nie, is die feit dat middeleeuwse filosofie glad nie figureer nie. Dit was net nog een stempel van een indruk wat al vir baie jare by my leef, dat middeleeuwse filosofie in die Afrikaans machtige wereld radikaal onderwaardeer is, dat het eindelijk tot een groot mate afwezig is. Waar middeleeuwse filosofie wel gedoseer is, was dit wisselvallig en nie systematisch nie. Die enigste twee universiteiten, sover ek kon vaststel, wat middeleeuwse filosofie programmatisch gedoseer het, was die Universiteit van Kaapstad, grootliks via Martinus Versveld, en die Universiteit van die Vrystaat, grootliks via Dani Strauss, maar by beide teen een baie spesifieke agtergrond. By ander universiteite is middeleeuwse filosofie gedoseer, maar sporadies. Ek was bijvoorbeeld in die bevoorregte posisie dat ek honneursmodule by die Universiteit van Johannesburg vir 'n paar jaar kon aanbied, en is die destijdse departementshoof Henny Lotter dankbaar dat hy die meriete daarvan ingesien het en daar die ruimte geskep het. Maar soos met daardie honneurskursus was dit by ander universiteite ook die geval dat dit iets is wat gekom en gegaan het, en dat dit met ander woorde nie deel van die, noem het maar, gestandardiseerde leerplan van die betrokke departement was nie. So ek het in die boek uiteindelik in 2016 verbind tot Afrikaanse aanbod, maar dit het baie hoë eise gestel, want die middeleeuwse taalomgeving is Latijn, terwyl ek die Afrikaanse taal as ten diepste Germaans beskou. En om een vakregister letterlik te gaan skep en die bietjie wat daar is uit te bou, het baie hoë eise gestel. So die boek wemel van neologismes, in die sin dat ek letterlik woorde en terminologie moes gaan skep om mee te werk tot die Afrikaanse register, ja, wat ek wil aanbied. Ja. Maar Johan, net voor ek nou nog meer in focus op die vakkundige aard van die werk, en ook die belangrike punt van hoekom in Afrikaans ons die middeleeuwe tot 'n groot mate afgeskeep het, wil ek vir jou 'n ander vraag vra, en dit is die, kom ons noem die intellektuele horizon waaruit jy kom. Nee, jy het studeer aan die ou Randse Afrikaanse Universiteit, nou die Universiteit Johannesburg en Pretoria, en soos ek dit het, was jou opleiding breedweg in die kontinentale filosofie, en wat ek sou beskou die meer fenomenologiese lyn of die post-fenomenologiese lyn, wat dan hardloop oor figure soos Heidegger en Gadamer, tot by jou Franse sogenaamde poststrukturaliste. Kan jy net iets daaroor sê, in hoe mate het jou opleiding in daai wêreld jou gelei na die tema van die middeleeuwse filosofie toe? Want uit die aard van die saak is mens altyd in die hede besig met iets wat in die verlede belangrik is, wat jy wil weer rehabiliteer, nie? Ja, nee, die herwinning of die terugbring van dit wat in die middeleeuwe vestig, diskursief, lee aan die hart van wat ek probeer doen, en in my eie lewe was Michel Foucault
die leidinggevende en inspirerende figuur. Dit is eigenlijk Foucault wat my middeleeuwe toe gelei het. Maar nadat ik mij verbind het, meer dan 20 jaar terug, om in middeleeuwse filosofie te specialiseer, het het natuurlijk daartoe meegewerkt dat ek met die vak of met die discipline middeleeuwse filosofie as zodanig bezig wil wees. Met andere woorde, ek beoefen middeleeuwse filosofie nie ter wille van continentale filosofie nie, of eie tydse filosofie nie. Dit is een vakgebied wat op eie sterkte waardeer moet word, en die uitsette moet ook vanuit die vak self kom. Dit hoeft nie noodwendig eie tyds toepassing te geniet nie. Hoewel ek in die betrokke boek, maar meer argumentatief in artikels, wel lyne trek na my ontnuchtering, om die minste te sê, met poststructuralisme en deconstructie, en wat ek beskou as die verwoording van filosofie aan die einde van die 20ste eeu. So, emotief sou ek kon sê dat ontnuchtering met filosofie my uiteindelik die middeleeuwe ingejaag het, om dit so te stel. Ja. Wil jy ons hier miskien iets meer sê oor hoe precies het jy die periodisering gedoen van die werk? Dit is een encyclopediese werk, klomp figure verskyn, ek wil die vraag nou vra oor die inhoud van die werk, die twee volumes, die 1700 bladsye, hoe het jy dit geperiodiseer en hoe het jy in 'n sekere sin dan die middeleeuwe geïnterpreteer deur daardie periodisering? Ja, kyk, die eerste belangrike ding is, hier is een inleidingswerk, en die mens moet baie versigtig wees om een inleidingswerk nie te gebruik om builtjies te sluip of methodologies groot aansprake te maak nie. Een inleidingswerk het geen ander oogmerk nie as om in te lei. En gegeewe die skaarste en die armoede in Afrikaans ten opsigte van middeleeuwse filosofie, moes ek dit ook so toeganklik as moontlik doen. Vakgenote uit ander disciplines in filosofie, maar ook vir belangstellende lesers. En daarom is die werk ook esthetisch op so wyse aangebied dat die ruim grafika en portrette en afbeeldings in die boek eintlik die oogmerk het om die leser in te trek in 'n bepaalde stemming in. So aan die een kant bly dit 'n inleidingswerk waarin nie te groot en buitensporige aansprake gemaak word, vooral argumentatief nie. Maar aan die ander kant kan jy ook nie 'n werk van hierdie omvang skryf sonder dat jy wel metodologie stelling inneem. Periodisering en die datering van middeleeuwse filosofie is een aspek daarvan, maar daarby kom ook die posisie van die Arabiese denkers en die posisie van die sogenaamde, wat ek noem, nie gekanoniseerde of gemarginaliseerde denkers, wat die datering van middeleeuwse filosofie betref. Bly dit vir my tergende beraaisel waarom 'n vakgebied, 'n discipline wat technies so obsessief is met precisie, so leise sfere kan wees oor waar begin die middeleeuwe en waar eindig die middeleeuwe. Normaalweg sal die mens sien in 'n goeie inleidingswerk dat die skrywer verwys na min of meer die 5de tot die 15de eeuwe. Vir my is dit net nie goed genoeg nie. Daar moet 'n meer forensiese snit gemaak word. Daar moet 'n dwarsnit op 'n plek gemaak word. En dit is nie bloot ter wille van die snit nie. Dit gaan eintlik oor wie sluit jy in en wie sluit jy uit die middeleeuwe. Want die oorgange tussen die patristiek na die middeleeuwe, van die middeleeuwe na die renaissance toe, was natuurlik ongeslyp en gradueel. Die vraag is, as jy op die regterkant patristies werk, wat word van Augustinus? Kan jy Augustinus by die middeleeuwe insluit, of hoort Augustinus by die patristiek? Aan die einde van die middeleeuwe, op die linkerkant, met die oorgang na die renaissance toe, wie is die laaste middeleeuwse filosoof?
is die laaste middeleeuwse filosoof ook die eerste renaissance filosoof. En ek wou met ander woorde met een skerper blik werk. Enerzijds om Augustinus bij die corpus in te sluiten en om Nicolaas van Cusa, wat ek as die poortwachter van die moderne beskou op die spoor van Etienne Gilson, om Cusa te gebruiken om die werk eindelijk saam te trek. So ek dateer die middeleeuwe nie min of meer van die 5e tot die 15e eeuw nie, maar vanaf 14 met die eerste barbaarse inval onder Alaricus I, waar Rome die eerste keer effectief binnengeval word. Rome het eerst 120 jaar later geval, maar Rome is nie in een dag gebou of afgebreek nie. So daarmee met 14 kan ek Augustinus, wat ons biografisch die dateer 354 tot 34 by die werk insluit. En dit is my belangrik om Augustinus in die middeleeuwe te hou en om nie uit rang gegeer na die patristiek toe nie. Vir die eenvoudige rede dat die hele Franciscaanse traditie baie sterk op Augustinus teruggaan, afgesien daarvan dat Augustinus interpretatie van Plato en Platonisme reeds vanaf die 10e eeuw eintlik die gestandardiseerde aanbod van Platonisme in die middeleeuwe was. So, ek werk met daardie datering en dan moes ek eenvoudig net die middeleeuwe meer verantwoordelik intern periodiseer, want ons het hier te maken met 'n millennium, is 1000 jaar, dit is 'n groot blok. Maar nou word begrippe soos vroeë, middel en latere middeleeuwe gebruik, wat ook nie gespesifiseer word nie. En ek het toe gegaan en 6 periodes gaan identificeer, wat ek uit mekaar hou of spesifiseer aan die hand van bepaalde intellectuele en institutionele merkers. So, daar is die post-Romeinse periode, die Karolingische, die post-Karolingische, die vroegscholastische, die hoogscholastische, in die postscholastische periodes. Hierdie periodes, soos ek gesê het, onderskei ek van mekaar aan die hand van bepaalde intellectuele en institutionele ontwikkelinge. Dan, wat die Arabiese denkers betref... Johan, net voor ons by die Arabiese denkers kom, dit is vir my ongelooflik, ek het genoem in een persverklaring rondom jou werk as monnikewerk, nee, dat jy het oor 15, 16 jaar toegewijd gewerk hieroor, en ek wil net vir jou dankie sê dat jy met hierdie periodisering een sekere nuance ingebou het wat baie belangrik is, en ook vir ons kykers wil ek net miskien in die punt maak dat die klassieke filosofie is natuurlijk nou voor die middeleeuwse filosofie, en na die middeleeuwse filosofie kom dan die renaissance en die moderne filosofie. Ek wil net dit as 'n voetnota byvoeg, wat jy eintlik ook al implisiet gemaak het, maar dit bring ons dan nou by die orientalisme of die Arabiese, as 'n besonderse, soos ek jou werk lees, as 'n besonderse bydrae wat jy wil lewer oor die middeleeuwe. Ja, dit is 'n ander tergende probleem al vir eeuwe, en wat eintlik maar heel onlangs, kom ons sê die afgelope 30 jaar, aandag begin geniet het, namelijk dat ons effectief werk met 2 registers in middeleeuwse filosofie. Een westerse en een oosterse register, waar die Arabiese denkers, en daarby word die Joodse denkers vanuit die middeleeuwe ingesluit, omdat hulle op enkele uitsonderings na in Arabies geskryf het, een kant gehou word, gerubriseer word onder filosofie van Islam of islamitiese filosofie, en dat as een mens iets oor die middeleeuwse Arabiese denkers te weten wou kom, een mens eerder die Arabies magtige specialist navorsing moes gaan raadpleeg. So een mens het tot heel onlangs nie Arabiese denkers in inleidingswerke aangetref in middeleeuwse filosofie nie. Jy sou 'n ander werk moes gaan soek, 'n werk oor Arabiese middeleeuwse filosofie. En my standpunt is eenvoudig dat ons in die 21ste eeuw nie langer op grond van etniese en linguistiese en geografiese onderskeide hierdie merkwaardige stem
uit juist die Karolingische periode kan stilhou nie, of kan stil maak nie. Die feit dat het so lang gefloreer het en geboortvier het, dui eintlik op 'n latente soort orientalisme. En met orientalisme beteken ek eenvoudig, die spontane postulering van 'n dispariteit tussen 'n meerderwaardige westerse self en 'n ondergeskikte of minderwaardige oosterse ander. Een van die basis waarop ek probeer, afgesien dat ek hierdie Arabiese denkers naadloos langs die Latijns-Westerse denkers invoeg, chronologies, soos wat het met die rest van die boek gesteld, is, is bijvoorbeeld om respek te betoon teenoor die Arabiese denkers. En dit doen ek op twee subtiele wyses, die Arabiese denkers nie op die gelatiniseerde eie naam aan te spreek of na hulle te verwys nie, maar die oorspronklike Arabiese eie naam, bijvoorbeeld Ibn Rushd in plaas van Averroes en Ibn Sina in plaas van Avicenna, en hulle ook te dateer nie aan die hand van die westerse christelike of algemene jaartelling of kalender nie, maar Anno Hegirai, die muslim kalender. En dan natuurlik die wyse waarop hierdie denkers Nieuw-Platonisme en die Aristoteliese tradisie gekommentarieer het, behoorlik blootstelling te gee en in die soeklig te bring. So dit is 'n tweede belangrike vakkundige bydra in die boek, dat die Arabiese denkers onproblematies ingesluit is. Ja. Dan is al die derde probleem, dit is eintlik die probleem van die kanon, ja, in die middeleeuwse filosofie. Met die kanon bedoel ek eenvoudig dat ons het hierdie enorme epoch van 1000 jaar waarin miskien 15 of 20 denkers constant geïsoleer word as belangrik of as toonaangewend of as onmisbaar, en dat hulle effectief die kanon van die middeleeuwse filosofie opvorm. Die feit dat ek uiteindelik nie daar die 15 nie, maar nog 130 ander middeleeuwse denkers letterlik gaan haal het, om hulle met hierdie gekanoniseerde denkers eintlik in juxtaposisie te bring, dink ek is 'n betekenisvolle bydra van die boek. Ek sê natuurlik nie dat 'n inleidingswerk aan elke middeleeuwse denker elke keer aandag moet gee nie. Wat ek wel bevraagteken is dat het dieselfde denkers wat beklemtoon word, inleidingswerk op inleidingswerk op inleidingswerk, en dat het dieselfde denkers is wat weggelaat word en nie gekommentarieer word nie. My standpunt is eenvoudig dat dit onbillik is teenoor die historiese digtheid en omvattendheid van die middeleeuwse filosofie. Geen middeleeuwse denker het in isolasie presteer nie. En selfs hierdie denkers soos Augustinus, Abelardus, Anselmus, Aquinas, Dinscotus, Willem van Ockham, het nie 'n prestige uitset gelewer sonder 'n bepaalde konteks nie. En daardie konteks word bestryk deur 'n veeltal ander denkers en inspelende tradisies. En daardie konteks of kontekste is wat ek dan in die boek aan die bod bring. Jy kan iemand soos Aquinas op eie sterkte waardeer, maar vir my is dit eintlik onmoontlik om Aquinas te interpreteer buite die groter samehange van die Dominikaanse tradisie. Daarom is die ander Dominikane, die minder bekende Dominikane, is vir my net so belangrik as Aquinas. Ja. So in terme van vakkundige bydraes, sonder dat die boek jy weet, builtjies probeer slyp of te groot aansprake probeer maak, is dat jy met 'n spesifieke datering gewerk word, met 'n unieke interne periodisering, met 'n aanvegting van orientalisme, en dan natuurlik die feit dat die gekanoniseerde denkers proportioneel en met ewewig langs die minder bekende en totaal onbekende
denkers hanteer word. Daarbij kom dan natuurlik, ons kan miskien later daarover praat, die vroulike denkers. Ja, ek wil jou juist daarover vra, dat ek dink die bydra, as ek so kyk na die manier waarop jy die figure van die middeleeuwse filosofie na vore bring in die boek, dan het jy hierdie beklemtoning, ek noem het amper een multiculturele beklemtoning, vanuit ons eie dag, waar jy die Arabiese en die Joodse denkers van die middeleeuwe na vore laat bring, so eindelijk jy veel nou al oor die Joodse denkers gepraat nie, en dan natuurlijk die vroulike denkers, die vroulike, sou mense dit nonne noem, wat uit die middeleeuwe na vore tree, en waarin jy ook spesifiek aandag gee. Miskien moet jy so ietsie daarvan sê, en hoeveel van hulle kom na vore as onbekende figure wat jy nou weer bekend maak, in termen van hulle eie meriete? Kijk, dit is die vraag, waarom ontbreek vroulike stemme in inleidingswerke tot middeleeuwse filosofie? Selfs inklusiewe redaksiewerke, inleidingswerke onder leiding van 'n redakteur, gaan by die vroulike denkers verby. Hierdie is die eerste inleidingswerk deur 'n enkel skrywer waarvan ek bewus is, waar die vroulike denkers, en daar is nie baie van hulle nie, maar daar is 'n aantal vroulike denkers wat ek werklik as belangrik beskou, waar hierdie vroue onproblematies, kronologies, staanplek gegee word tussen die mans. Nou, uiteindelik het ek 6 vroue in die boek ingesluit. Heloise de Argenteuil, Hildegard von Bingen, Mechthild von Magdeburg, Adewijk van Antwerpen, Marguerite Burette en Katharina van Siena. Daar is ook 2 ander wat ek as belangrik beskou, maar om hulle spesifieke redes nie by die boek ingesluit het nie, en dit is Juliana van Norwich en Birgitta Birgersdotter, Sweedse denker. Juliana, omdat sy eintlik 'n teoloog was en nie filosofiese uitset gelewer het nie. En Birgitta was meer 'n politieke aktivis as wat sy 'n filosoof was. Maar die feit by staan, uiteindelik word hierdie 6 vroulike denkers tussen die mans hanteer, staanplek tussen die mans gegee, ook op 'n nogal polemiese wyse, waar ek hulle stemme probeer uitlig en differensieer van skolastiese meerderwaardigheid tot 'n groot mate. Die vraag is natuurlik, waarom hierdie vroue verbygegaan word? Is dit omdat hulle vroue is, of omdat hulle oorwegend in mystiek gewerk het en nie in skolastiek nie? Of omdat hulle oorwegend in die volkstale, die moedertale geskryf het, vooral Duits, middelhoogduits, middelnederlands, Italiaans, oud-Frans en Engels. En ek dink al 3 oorwegings is geldig. Hulle het nie in skolastiek gespecialiseer nie, maar meer in mystiek. En dit is 'n ander subtiele ondermynende kwaliteit van die boek, is dat ek daardie rigiede onderskeid tussen skolastiek en mystiek in die middeleeuwe probeer deurkruis, en juist hierdie vroulike denkers gebruik. Naas ook manlike mystici, soos Jan van Riesbroek en Dennis de Loos, wat ook normaalweg in inleidingswerke verbygegaan word, om hulle ook in te sluit. So, die vroulike denkers word ingesluit op sterkte van 'n mystieke traject, wat ek onproblematies staanplek probeer gee naas die skolastiese traject. Ek wil 2 vrae voor ons by bedankings uitkom. En die eerste vraag het te doen met die hele historiese, kom ons noem het, tafereel waar teen die middeleeuwe afspeel, nee. Soos ek het verstaan, is het die val van die Romeinse Ryk is toch 'n belangrike historiese gebeure binnen hierdie 1000 jaar. Maar dan is daar ook van my figuur soos Karel die Grote, nee, wat vir my enorme figuur, jy weet, ek weet nie of ons van Europa sou kon praat vandag as dan nie Karel die Grote was. Ek praat nou van die magspolitieke figure, en dat Karel die Grote dan die Heilige Romeinse Ryk aan die gang gesit het, wat nog 1000 jaar geskiedenis gehad het tot by Napoleon. So, wil jy vir ons net ietsie meer vertel vir ons kykers,
Hoe hanteer jy die historiese gebeure rond? Want kyk, ons het hier te doen hier eintlik met 'n massiewe en 'n enorme intellektuele beweging. 1000 jaar spirituele, geestelike, intellektuele, filosofiese beweging. Het jy iets van die historiese omstandighede wat dit moontlik gemaak het vir hierdie kloosters, vir hierdie plekke waar die denkers kon dink, vir die gemeenskappe wat ontstaan het? Het jy iets daar ook in jou boek ingebring? Ja, ek hanteer kultuurgeskiedenis en ideegeskiedenis as geïntegreerd. Jy kan dit nie van mekaar los bedink nie. En dit is hoekom ek hierdie periodes juist met sowel intellektuele merkers as institutionele merkers onderskei. Wat Karel die Grote betref is wesentlike sentrale figuur. Daar sou nie sprake gewees het van 'n westerse samelewingsorde as dit nie vir Karel die Grote was en vir die Karolingiese Renaissance nie. Want dit is juis in terme van middeleeuwse filosofie die profeitlikheid aan dit wat by die paleiskool in Aachen gebeur het, dat buitelandse vakkundiges soos Alcuin en later ook Eriugena ingetrek is uit Ierland byvoorbeeld en Noord-Engeland om hierdie jong ryk wat na 180 jaar se droewe duisternis lig gebring het in Europa. Want vanaf 530 tot ongeveer 740 was die middeleeuwe werklik donker. So versetlik is wat ek is teen die kenmerking van die middeleeuwe as donker en in die middel. Want die middeleeuwe was nie in die middel van enige iets nie. Dit is nou maar, middeleeuwe is eenvoudige pejoratiewe begrip wat deur humaniste in die Italiaanse renaissance gebruik is om hierdie donker, duister periode tussen die twee verligte periodes van die antieke en die renaissance aan te dui. Die feit bly staan dat daar soveel helder en groen en wit en lig in die middeleeuwe is. Die middeleeuwe was ongekwalifiseerd verlig in haar eie sin, op haar eie terme. En ek probeer juis hierdie enorme vooroordele teenoor die middeleeuwe aftakel in die boek. Deur hierdie denkers aan te bied as weliswaar systematiese filosowe. Nie mense wat die hysteriese, neurotiese, religieuse fiksasie gehad het nie, maar systematiese filosowe. Natuurlik was die middeleeuwse wêreld sonder God en teologie onbedinkbaar, trouwens onbestaanbaar. Maar dit beteken nie dat daar nie diskursief, jy weet, systematiese uitsette gelewer is. Die trouwens, die periode wat ek as die hoogskolastiek aandui, dit is rondom die geboorte van Aquinas in 1225 tot en met die dood van Occam in 1349. Dis 120 jaar op wat. In terme van konseptuele uitsette, volume, intensiteit, staan die opbloei, die hoogbloei van die skolastiek nie 'n tree terug vir die goue eeue van Griekse filosofie nie. En as jy wil praat van die historiese tafereel, dan is dit juist dalk die agting wat ek het vir die omvang van hierdie denkers se werk. En dat ek oortuig is dat dit vroegmoderniteit in haar hoofvaardigheid en haastigheid om die kairos van die moderne gebeure te verwelkom, dat die laatmiddeleeuwe die vroegmoderne toch diskursief gevoed het. Dat die bronne van die moderne nie alleen terug te vind is in die antieke nie, maar juist in die middeleeuwe self. Ek dink die manier waarop jy die middeleeuwe nou skets, ek stem saam met jou dat die benoeming middeleeuwe is dalk ongelukkig.
Voor mij is die middeleeuwen uit en uit een scharniertijdperk, als ik het zo kan noemen, of een gewrichtelijke tijdperk. En dit betekent daarmee dat het in beweging is met die klassieke en met die moderne wat daarna volg. En dat het hermeneutisch van ons eigen tijd nooit nagelaat moet worden. Nou, ek de laatste meer theoretische vraag voor jou, meer filosofische vraag oor die middeleeuwen of die gewrichtelijke tijd waarvan ons praat met zijn eigen integriteit. Want hierdie boek is die product van enorme, niet net harde werk van jouw kant, nie, uit die aard van die zaak, maar ook van ons uitgever bij Academia. Maar voor ons daar kom, wil ek net de laatste vraag vraag, theoretisch, interpreterend, hermeneutisch. Wat doen die protestantse wereld vandaag met die middeleeuwen? Want ik denk, in ons gesprek vroeger het jy een kritiek gelever, dat ook in ons eigen wereld, wat baie sterk gevoed is door een academische traditie, ook ons filosofische wereld, wat baie sterk protestantse begronding het. Hoekom denk jy, het hierdie bepaalde tijdperk in die protestantse wereld toch een mindere rol gespeeld, als ik het zo kan zeggen, want die sprong was altijd van Augustinus naar Luther, zoals jij baie goed zal weten. En kan die protestantse wereld in gesprek natuurlijk met andere tradities in die Christendom, bijvoorbeeld die katholicisme en die orthodoxie, hoe eien ons nou hierdie baie besonderse 1000 jaar toe? Hoe rehabiliteer ons dit? Hoe herinterpreteer het ons het? En hoe maak ons het iets levendig in ons eie tyd en nie net iets wat historisch een dooie gewig het, soos in sommige kringe dit naar voren gekomen het nie? Kijk, dit blijft my een raaisel, waarom die middeleeuwe so systematisch voorbij gegaan word. Vooral binnen protestantse contexten. Nou, plaaslik vermoed ik dat een rigide confessionalisme binnen bepaalde plaaslike protestantse theologieën toch meegewerkt het en beduidend meegewerkt het om die middeleeuwen als wegdoenbaar te verklaren. Zijn de Rooms, Amps gefokus in termen van Amps hiërarchie in die Roomse traditie. Die werkelijkheid is dat zo'n confessionalisme zo rigied is en onbuigzaam dat het niet in staat is om die unieke en idiosyncratische momenten in die middeleeuwen te identificeren, te isoleer en te verinwendig binnen die protestantse traditie nie. Ek is self gebed in die protestantse traditie, maar is oortuig van die liturgische armoede, geestelike dorheid, oppervlakkigheid, verbruikersmatigheid, commercialisering van godsdienst binnen juist die protestantse tradities. Ek skaam my eenvoudig verbaai wat in die protestantse wereld aan die gebeur is. Dit behoort ons die katholieke traditie toe te gee, gelijk te gee, dat die contemplatieve liturgische blik op die werkelijkheid behouwe geblei het en bestendig is. En dat hulle hier die enorme idee geschiedenis gebruik as voeding, as een soort impetus die toekomst in. Wat kan die protestantse traditie maak met die middeleeuwe? Ek denk om mee te begin, sterker contemplatieve, sterker liturgische blik op die werkelijkheid. Ek denk ook die middeleeuwe, juist in termen van contemplatie en liturgie, het een besondere kultuurkritische vermoë om juist die consumerisme en verbruikersfixatie in ons wereld teen te gaan. En dalk net soos in my eie geval bij te dra tot gestroopte lewe
en een levensbeskouwing, eigenlijk een soort van dispositie van minimalisme. Ik zelf, in de afgelopen 10 jaar, op wat eindelijk ontslagen raak van alles wat niet werkelijk nodig is nie. En daar die gestroopheid in minimalisme en hunkering naar eenvoud vind ik terug in die middeleeuwen. Ik denk die protestantse traditie moet ook maar besluiten of dit theologie wil wees en of dit bezigheid wil wees. Want het valt mij op in zoveel verschillende trajecten in die protestantse leerwereld dat die kerk eigenlijk maar cultuurdienstig geworden het in plaats van cultuurkritisch. En dat die kerkse cultuurkritische stem in elk geval baie sag en feitelijk onhoorbaar geworden het. Nee, dank je aan. Dit brengt ons aan die einde van eigenlijk ons die diepe besinning oor die boek wat eindelijk maar in die centrum staan waar ons vandaag gesels. Ek self in my eie denke worstel geweldig met die protestantse traditie, omdat het voor mij een enorme rijk traditie is en het het ons eindelijk, je weet, die twee groot begrippe van die protestantse traditie filosofisch voor mij is maar vrijheid en dat ons onze rede kan gebruiken. Ons weet met beide kan ons dit misbruik. Ek denk dit het ook in jou antwoord aan my, het daai elemente daar gelê. Ja, ek kan dit ook niet sê, Pieter, dat ek het enorme liefde en waardering vir die reformatie en vir die reformatoriese theologie. Maar die reformatie was die product van die West-Europese universiteitswese. Sonder die scholastiek was daar geen Luther nie. Sonder Johannes Wycliffe in die postscholastiek of Hieronymus van Praag was daar geen ontwikkeling vanaf 1517 nie. En al wat vir ek pleit is dat hier die wortels, hier die gebedheid in die middeleeuwe baie meer uitdrukkelijk erken word en verinwendig word in die protestantse leerwereld as wat die geval is. Nee, ek dink dit is 'n baie goeie punt om by af te sluit in hierdie deel van ons gesprek. Ek wil net sê, Johan, ek sou nog met jou 1 uur of 2 kon aangaan. Dit was so wonderlik en die tyd het eintlik so vinnig verby gegaan. Maar ek wil graag vir jou die geleentheid gee om 'n finale, jy weet, 'n paar woorde van dank uit te spreek. Ek dink jy het dit aan my genoem en dan sal ek die gesprek net daarna afsluit. Ja. Nee, ek wil aangesien hierdie onderhoud aangevra is deur Academia, wil ek my uitgever Gerde Senekal by Academia van harte bedank. Vir 'n beter uitgever kan 'n akademiese skrywer nie vra nie. Ek wil regtig my diepste waardering betuig teenoor Academia as instansie, teenoor die uitgever Academia en dan Gerde Senekal in besonder wat baie meer gedoen het as wat 'n ander uitgever sou doen. Gerde se hand is ook oorals in hierdie boek en hy is 'n ferm uitgewer en baie beslis oor bepaalde sake en ek is hom daarvoor baie dankbaar. Kan ek dalk ook maar net sê dat ek het baie groot waardering vir die direktoraat van navorsingsontwikkeling aan die Universiteit van die Vrystaat, die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, Filosofiese Skool Nederland, wat almal bygedra het finansieel en struktureel om hierdie boek te bemoontlik. Baie dankie. Dankie Johan, van my kant af net slotwoord. Dit was vir my 'n besonderse voorreg hierdie onderhoud, gesprek, dialoog oor iets baie besonders. Dankie. Ek noem dit 'n merksteen wat jy hier vir ons laat. Jy is 'n besonderse mens en denker, intellektueel, akademikus. En ek sien baie uit na die volgende skof op jou akademiese pad. En ek wens jou net sterkte en seën toe. En ek hoop jy lewer nog vir ons mooie werke vorentoe. Ek het nie twyfel dat dit sal gebeur nie. En nie net ek nie, maar ons hou jou akademiese en jou intellektuele en jou denkwerk vorentoe
dop en weer daar genoeg interessante dinge gebeur. Baie dankie. Baie dankie Pieter, baie dankie vir die kykers, baie dankie.